Right, so kan jy 'n GTS tafel koop? Ek praat hier met Niels, hy is hier so Schweizer omgewing. Hy gaan my vertel wat was sy ervaring die afgelope seisoen gewees? Wat het hy gestroop met die ding en is dit dalk iets waarna jy kan kyk? Niels, hoe lyk dit? Goed, Soepie. Sê bietjie vir my, jy is Schweizer omgewing, gee my so vinnige oorsig. Julle boerdery opset, hoe lyk die ding? Wat is die verskillende gewasse wat julle boer? Ja, ons boer is sojas, mielies en sonneblom. Ja. En die sojas kom gewoonlik na die oorlie. So ons werk so 4 jaar rotasie. Ja, so dan ons rus vir die sojas en dan kom die mielies bo op die sellerye en dan die sonneblom die sellery. Hierdie jaar het ons bietjie katoen geplant, so ons sal sien hoe werk dit uit. Ja. Nou jy het nou hierdie jaar, eerste jaar wat jy het 'n GTS dryper gekoop met een van daai aluminium houe. Ek sê mos daai wat lyk of hulle met die pivotpype gebou is, né? Sê eers vir my, wat is die hoofrede hoekom het jy gegaan vir die GTS tafel? Ons wou 'n bietjie 'n langer tafel hê. Ons het 'n 30 voet gehad. Ja. Ons wil op die spoor hou. So vir ons rywytes het ons 'n 35 voet gehad nodig gehad. Wou nie te swaar, ek het 'n K7 150. Ja. So ons het die 35 voet. Ek het by my buurman gekyk, hy het 'n 45 voet uit 'n Monster. En die goed's lig en hulle stroop mooi. Ja, en toe het ons besluit op die 35 voet GTS, omdat hy ligter is. Hy het vir die stroper self, jy weet, vir die op en vir die op en af. Het jy nie soveel sê hulle stres op die chassis het? Ja, en ons wil daai wyte hê vir die rywyte, so hoe ligter hoe beter. En die ding, hy doen wat hy moet doen goed, ja. Hoe hanteer hy op die stroper self? As jy nou vat, draai en daai tipe van goeders. Ja, goed, ek weet as die 7150, ek ken nou nie ander stropers nie, maar hy pas hom so handskoene as hulle is gemaak vir mekaar, jy weet hulle. Ja, so jy kan seker groter gaan op die, soos ek sê, ja, goed, jy kan hom ons vreeslik lank goed van daai. Ja, jy kan die robbe hou, nee. Ja, maar vir ons jy kan altyd die 60 voet doen as jy lus is. Ja, jy kan sulke goed, ja. Nee, maar vir wat ons doen vir ons stroper, perfek, jy weet, hy hanteer hom goed, hy's lig, hy stroop lekker en ons stroop saam met die ry. Ons gaan nie dwars word. En as jy vat, hoe skoon het hy gestroop? Issues daar? Nee, niks issues nie. Hy, wat lekker is, jy weet, hy stel ons uit die cap uit, sy eie. Ja. Dit is ook vir my 'n bederf. Niks meer boute losmaak. Lyk my enigiets wat jy uit die cap uit kan doen, is jy happy mee. Dit is net, die aircon sit beter. Ja, as ons nou boute losmaak, stel die angle, dan begin jy en dan is hy verkeerd en dan weer al die boute weer losmaak, weer vasmaak. Jy stel hom, jy set hom en dan is hy reg. Ja, so nee, en hy stroop. Hy stroop laag. Hy stroop, ek sou sê, jou 4 vingers van die grond af. Jy kan ook nou nie seker nie. Heel op die grond. Ja, heel op die grond. Maar hy stroop so laag as wat jy seker kan van die grond af stroop. Lekker angle, so jy kan maar druk, jy weet, jy kan hom amper nie, kan ek sê, te vooroor vat, dat hy grond skep nie, of jy wel, jy kan hom stel dat hy dit doen nie. So net hy hak en gaan, ja. As jy nou moet vat in terme van hoe sterk hy gebou is, as jy nou moet sê teenoor 'n gewone staaltafel, alhoewel hy, ek dink hy is 15 of 20% ligter, die drypers, né? Ja. Voel jy het enigstens ingeboet op, hoe sê hulle, structural strength? Ja, ons sal nou nie weet as hy volgende jaar uit mekaar uitval. Het lyk al nie so nie. Ja, so en, ja, nee, dat hy lyk nie, hoe kan ek, jy gaan nou seker oor 5 jaar weet of hy gaan breek, maar die goed loop daarom ons al lank. Ja. So, maar dit wat jy gesien het tot dusver, nee, lyk dit dan nie so nie. Ek dink nie so. Dis nou, ja, nee wat. Parte en diens. Diens baie goed. Ja, nee, Attie bring sy kant. Ja, so as jy sukkel, hulle het een Saterdagoggend 6 uur, toe sit ons al aan mekaar, jy weet, want ons het die Vrydag aand 'n breek gehad. Ja. So die manne kom en hulle help, soos, ja, So jy wil my sê, jy het Vrydag aand hom gebel? Ja. En Saterdagoggend 6 uur, toe hulle daar sit, toe sit jy al goed aan mekaar. Toe sit ons aan mekaar, ja. So nee, Attie help baie, het, hy is goeie diens. Ja, parte is ons maar, ek dink, is maar op 'n tafel is ons maar buffeltjies en Ja. Buffeltjies en lemmetjies. Ja, en ek dink hulle is redelik, hulle Match van die ander makers. Ja, ek meen hy het daai gewone Schumacher kits op, soos dieselfde goed wat jy oral kry. Jy kry hulle redelik oral, so dis daarmee spesifiek. Ouens is wat nou kyk, want hierdie jaar is dit mos nou 'n algemene besigtiging, né? En ons weet nou nie wanneer die goed ophou en so nie, maar ouens wat dalk nou kyk, luister hierso, moeg vir vassit, jy weet, kyk dalk na tracks en kyk na 'n ligter tafel, daai tipe van goeders, en hy sit so op die fence vir 'n GTS, wat sê vir hulle sê? Nee, ek sal hom koop, ja. Ja, nee, hy is goeie produk. Ja. En hulle het baie produkte, yes, as jy eintlik kyk wat hulle regtig vervaardig. As jy nou op die internet gaan, hulle tapkar en hulle rippers, so dis eintlik 'n anders tafel is eintlik net 'n gedeelte van wat hulle. Hulle het eintlik 'n paar nice produkte. Ek hoop hulle bring van die goed in. Ja, so, ja. Ja, lig, miskien kry ons nog 'n aluminium tapkar. Ek weet nie of hulle van die goed het nie. Dit lyk so. Daar's 'n paar smart goed, ja. So. Right, dit is Niels hierso van Swizer area af. Okay, as jy belangstel om jy moet jou order vinnig insit, nê, nee, want anders dan gaan daai tafel nie betyds kom, jy gaan vassit met jou tafel. Luister die linkie bo of hier onder. Bel vir Attie en dan kry jy vir jou GTS. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Boete.